Bei Handgriff kann uns in die Kantleinzige kleine Kaikis machen. So die Kaiki der Kopf, das ist die Kopflein, dann ist da eine Lein für die Magie und eine Lein für die Stelle. Und dann die Fuch, wenn uns die folgende Kaiki beginnt zu tegen, ist seine Kopflein in dieselbe Lein als die vorige Katze Stertlein. Und er hat auch eine Magielein, eine Stertlein und so gaan uns an. Die folgende Kaiki ist eine Kop is hier altijd in dieselfde lijn als die staart van die vorige kaartje. So, kom ons kyk. Hierso het ons vir I, hy maak die E klank. So, het is net een reguit afstreep, een skynstreep en nog een skynstreep op die lijne. En dan maak ons net sy klein letter. Dan het ons vir J. Hy het weer een staart, so hy begin ook boot in die lijn. Hy gaan reguit af, raak onder en draai met reguit lijn bo op die lijn. En dan, sy klein letter, sy stert, is in 'n ander lijn weer. En dan die onder het ons vir 6, nou hy is in die magielijn van die kat. Onthou jou vingerspasie, maak bietjie skynstreep om, maak hom toe. Hy moet bo en onder op. Skynstreep af om maak hom toe.